Goeiedag geliefdes, professor Aubrey Burger vanaf JCR MTS, Vaalover Gauteng. Onthou ek het met u 'n boodskapie gedeel oor wat lewe is. En ek het al vir u gesê dat lewe is om te glimlag sonder dat daar rede is om te glimlag, onder andere. Maar nou wil ek u vandag vra, wat laat Satan die duiwel glimlag? Kom. Wat laat Satan die duiwel glimlag? Weet jy wat laat hom glimlag? As ek en u begin twyfel. Wanneer ons twyfel vashou plek kry in ons harte, in ons siele. Wanneer ons toelaat dat daardie saadjie van twyfel begin wortel skiet in ons en begin groei in ons. O, glo my, einde van die dag, hy begin met 'n glimlag, maar uiteindelik kom Satan die duiwel en hy lag uit volle bors uit van lekkerte, omdat hy dit reg gekry het. Want hoekom? Want die moment as hy daai twyfel in jou in het, is jou aandag mos nie meer op God nie. Jou aandag is nie meer op die Vader nie. Want hy weet baie goed, as jy vertrou op ons almagtige God en Hemelse Vader, en alles in jou lewe, dan weet jy mos, hy is die waarmaker van sy woord. Dan weet jy mos dat God sal jou nooit teleurstel nie, as jy waarlik op hom vertrou. Met ander woorde, geloof. En geloof loop met die almagtige God en Hemelse Vader. Maar Satan die duiwel, die slinkse, whatever hy is in jou lewe, ek weet nie wat jy hom altyd noem nie. Ek noem hom Satan die duiwel, want dit is wie hy is. Daar is nie twee identiteite, daar is nie 'n Satan en 'n duiwel apart nie, hulle is een en dieselfde. En ek het dit deur en deur bewys met die teses wat ek gedoen het. Hy weet, as hy jou aandag van God af kry, met daai twyfelagtigheid in jou, het hy gewen. En daarom moet ons vas staan, dat ons almagtige God en Hemelse Vader wat ons dien, hy is die waarmaker van sy woord. Hy stel nie teleur nie, ons is die een wat hom teleurstel. Hy is nie een wat ons teleurstel nie. En daarom moet jy onvoorwaardelik vertrou op sy woord, wat God daar vir ons sê, om te doen en uit te voer. En dit doen jy alleenlik deur in geloof. So as daar enige twyfelagtigheid nog in jou is, sê jy nou, op hierdie oomblik, sê jy vir Satan die duiwel, basta daarmee. Ek spreek dit aan in die naam van Jesus Christus, saligmaker en verlosser, dat alle twyfel nou verwyder is, vernietig is, tot niets verklaar is in my lewe. En ek maak weer plek vir die hervulling van die Heilige Gees in die plek waar daai twyfel verwyder is. Want ek glo dat God is die waarmaker, soos wat sy woord dit vir my daar sit. Ek weet in my siel en in my hart dat my Vader my nie sal teleurstel nie. En ek vertrou op hom ten volle. Amen. Geliefdes, my nommer 076 479 7517. Tot volgende keer. Shalom.